Goeiemôre graad 10. Ons gaan dan vandag kyk na die interpretasie van grafieke, waar ons dan geheel en al net kyk na die verskillende grafieke wat almal saam geteken word op dieselfde grafieke en waar ons dan verskillende afleidings uit die grafieke moet maak. So al die grafieke word nou saam gekombineer om die volgende afdeling te kan doen. Kom ons kyk na die eerste voorbeeld. Hulle vra vir ons by hierdie voorbeeld, ons moet byvoorbeeld bepaal die koördinate van punt A, B, C, D en E. So jy gaan nou kyk wat is A van jou grafiek en op watter grafiek lê dit. En dit lê op die parabool en op die parabool is A die y-afsnit of die draaipunt van die grafiek. B wat hulle vir jou gee is ook 'n y-afsnit, maar dis van die reguit lyn. Die C en die D is albei wortels van die parabool, so dis die x-afsnitte van die parabool. En E is die snypunt van die parabool en die reguit lyn. So jy moet baie mooi gaan kyk op watter grafiek lê elkeen van hierdie punte. En jy moet dan ook baie mooi gaan kyk hoe jy elkeen sal kan bereken. Is dit 'n y-afsnit? Is dit 'n x-afsnit? Is dit 'n snypunt? Op watter grafiek is dit 'n x-afsnit? Op watter grafiek is dit 'n y-afsnit? En so kan jy dan jou verskillende waardes gaan bepaal. Goed, so kom ons begin dan met ons eerste vraag A, wat ons dan nou wil bepaal A se koördinate wat die draaipunt en die y-afsnit van ons paraboolvergelyking is. So om die y-afsnit te kry, gaan jy met ander woorde net kyk na jou paraboolvergelyking en jy gaan vir x daar 0 stel. En dan kry jy die y-waarde is min x kwadraat plus 1, so as ek vir x 0 maak, dan is dit 0 kwadraat plus 1 en dit gee dan vir my 1 en daarom sal A se koördinaat die punt 0, 1 wees. B is die y-afsnit van my reguit lyn. So nou gaan ek die reguit lyn vergelyking gebruik en ek gaan vir x 0 maak in die reguit lyn vergelyking. So kom ons doen dit. In x se plek sit ons dan 'n 0 in. So jy kry 0 minus 1 en dit is min 1. En daarom is B dan die punt 0 min 1 want ek het vir x 0 gemaak en ek het uitgewerk y is min 1. So daarom is dit die punt 0 min 1. Kom ons bereken nou C en D se koördinate. Nou C en D is albei wortels van die parabool. Met ander woorde die x-afsnitte. Om 'n x-afsnit uit te werk, moet ek die y 0 maak en wel in die paraboolse vergelyking. So jy vat jou paraboolvergelyking en jy stel vir y gelyk aan 0. So min x kwadraat plus 1 is 0. Dan kan jy hierso dwarsdeur maal met 'n minus, dan kry jy x kwadraat min 1 is 0. Dan is dit verskil van vierkante wat ons moet faktoriseer, so ons kry x min 1 maal x plus 1 is 0. En dan het ek my antwoord x is 1 of x is minus 1. Dit wil sê C se koördinaat gaan min 1 0 wees en D se koördinaat gaan 1 0 wees. Dan moet ek volgende E se koördinaat bereken, so om hom uit te werk is dit die snypunt van die reguit lyn in die parabool. So ek vat vir min x kwadraat plus 1 en ek stel dit gelyk aan die reguit lyn vergelyking. Nou vat ek alles na die een kant toe en ek maak die ander kant 0. Ek gaan alles daai kant toe vat dat my x kwadraat positief kan wees. So dis 'n plus x kwadraat plus x en as ek my 1 oorvat word dit min 2 is gelyk aan 0. Dan kan ek faktoriseer x maal x is x kwadraat en 1 maal 2 is 2. As jy dit aftrek is dit 1 en dan kan ek sê maar die tekens moet verskil en die grootste een moet 'n plus kry. So dis 'n plus by die 2 en 'n minus by die 1. Dit gee dan vir my x se waarde is min 2 en hier is x se waarde gelyk aan 1. Dan moet jy kyk watter een is van toepassing op E. E is dan 'n negatiewe x-waarde. So die negatiewe x-waarde is min 2. En hierdie x-waarde stel jy nou terug in jou reguit lyn vergelyking om die y te kry. So y is dan min 2 min 1. En dit gee vir ons min 3. So E is die punt min 2 min 3. By B het hulle gevra as met die afstand
afstand kry van A tot by B. Maar nou het ons A se koördinaat uitgewerk as 0,1 en B se as 0,-1. So om daardie afstand te bereken, vat ons altyd die boonste y-waarde minus die onderste y-waarde. So dit gaan 1 minus 1 wees, met ander woorde 1 plus 1. En dit gee my 'n lengte van 2 eenhede. By C vra hulle ons moet die afstand van G na H bereken, van G na H, as die afstand van O na F 3 eenhede is. Nou in die eerste plek, as O F 3 eenhede is dit aan die negatiewe kant van x, so dit beteken hier is my x-waarde min 3, nie 3 nie, min 3. En G en H lê op die reguitlyn in die parabool. En die reguitlyn is bokant die parabool. So om 'n vertikale afstand te kry, vat ons altyd die boonste grafiek minus die onderste grafiek. So ek gaan my reguitlyn minus my parabool om GH se lengte te kry. So reguitlyn minus parabool. Maal die minus in, dan kry ek 'n plus x kwadraat en 'n min 1. Dit kan jy weer regskryf as x kwadraat plus x minus 2. En nou om GH se lengte te kry, moet ek net kyk wat is my x-koördinaat by G en H. Maar dis dieselfde as by F, en ons het gesê OF is 3 eenhede, wat beteken F is 'n minus 3x. So daar gaan jy ook 'n min 3 en daar ook 'n min 3. So in x se plek vang ek nou min 3. So ek kry met ander woorde min 3 kwadraat plus min 3 min 2. En dit gee vir ons 9 minus 5 wat 4 eenhede is. So GH se lengte is dan 4 eenhede. So as jy 'n vertikale afstand tussen twee grafieke wil uitwerk, vat ons altyd die boonste grafiek minus die onderste grafiek. Ons kyk wat is die x-koördinaat by daai punte, en as dit loodreg is op die x-as, dan is dit dieselfde as die x-koördinaat by daai spesifieke punt daar. En dit sal hulle vir jou gee. By D vra hulle dan ons vir die koördinate van J en K kry as die afstand JK gelyk is aan 4 eenhede. So dit beteken ons het nou weer 'n vertikale lengte, so jy vat die boonste grafiek minus die onderste grafiek. So om JK te kry is dit die reguitlyn minus die parabool, net soos nou net. So hier kry jy weer plus x kwadraat minus 1. Dit wil sê ons het dan x kwadraat plus x min 2. Maar ons weet nou hoe lank die afstand is, dis 4 eenhede. En nou kan ek vir x bereken. So ek vat my 4 oor en word dit 'n min 4. En dan faktoriseer ek x mal x en 3 mal 2 plus by die 3 en 'n minus by die 2. Dit wil sê my x-waarde kan min 3 of 2 wees. Maar in ons geval is dit 2, want ons is aan die positiewe kant van x. So ek gaan net met x gelyk aan 2 verder werk. Ek gaan dan nou J se y-waarde kry. Dit kry ek deur te kyk op watter lyn lê J. J lê op die reguitlyn. So ek moet x gelyk aan 2 in die reguitlyn vergelyking instel. So in x se plek sit ek 'n 2 in. 2 minus 1 is gelyk aan 1. En dit gee dan vir my J se koördinaat. Sy x is 2 en sy y is 1. En nou moet ek ook K se y kry, maar K lê op die parabool. En daarom gaan ek nou die parabool vergelyking gebruik. En in x se plek moet ek 2 vervang. So ek sê my parabool is min x kwadraat plus 1. In x se plek sit ek 'n 2 in. Min 2 kwadraat gaan min 4 wees. Plus die 1 en dit gee vir my minus 3. So K is die punt 2 min 3. En daar het ek dan nou J en K se koördinate bereken. By die volgende vraag gee hulle vir ons twee grafieke. F van x is x op 4. Dit is natuurlik die reguitlyn grafiek, 'n kwart x. En dan G van x is 4 op x en dit is my hiperbool. En hulle is beide geteken. Dan is C, D en E, F albei ewewydig aan die y-as. En dan vra hulle ons met die koördinate van punt A en B bepaal wat die snypunte van die twee grafieke is. So om die snypunte te kry, stel ek net my twee vergelykings gelyk aan mekaar. So ek gaan x op 4 gelykstel aan 4 op x. Ek doen dan oor 'n kruismaalsom, so ek kry x kwadraat is gelyk aan 16. Dan los ek vir x op, so ek het sommer die vierkantswortel aan albei kante getrek. Onthou net as jy die wortel van 16 trek, kry jy 2 antwoorde.
dit kan plus 4 of minus 4 wees. So B se x gaan met ander woorde 4 wees en A se x gaan minus 4 wees. En dan kan jy nou net jou y-koördinaat gaan uitwerk. So as jy vir A wil hê, dan kan jy dit terugstel in enige een van die twee funksies in. Dit is die min 4 op 4, dit gaan vir ons min 1 gee. En as jy B wil hê, stel jy weer vir 4 terug, so 4 op 4 gee vir ons 1. So daarom is y die plus of die minus 1. En dit gee dan vir my A se koördinaat is altyd negatief, so min 4 min 1. En B se koördinaat is altyd positief, so die plus 4 en die plus 1. Dit kyk jy op jou skets om te sien of dit positief of negatief is. Goed, hulle gee nog steeds vir ons dieselfde grafieke en dan is die vraag, ons moet vir CD bereken as dit gelyk is aan f van min 2 min g van min 2. Dit beteken ek moet nou in die x se plekke min 2 in vervang binne 'n f se vergelyking. So ons het min 2 op 4 en dan moet ons hier ook dit min 2 instel, so jy kry 4 op min 2. So daarom het jy dan met ander woorde min 2 op 4, min 4 op min 2. Dit gee minus 'n half en hierdie gee vir ons plus 2 en dit is dan gelyk aan 3 op 2 eenhede. By nommer C vra hulle ons moet die waarde van k kry as dit gegee word dat EF se lengte g van k minus f van k is en die antwoord daarvan is 3 op 2. Dit beteken ek moet nou vir g vat en in x se plek moet ek k vervang. So hier gaan ek kry 4 op k minus f van k gaan wees k op 4 en dit is gelyk aan 3 op 2. Nou gaan ek, as ek hier gekom het, die KGV kry van 2k en 4 en dis natuurlik 4k, so ek gaan dwarsdeur hierso maal met 4k. As ek hier maal met 4k, dan kort ek 'n 2k, so dit gaan 3 maal 2k wees, dis gelyk aan 6k. Hierso kort ek 4, so 4 maal 4 is 16 en hier kort ek k, so ek kry min k kwadraat. Dan vat ek alles weer na die een kant toe oor, so ek kry k kwadraat plus 6k minus 16 is 0. Ek kry my faktore k maal k en ek kyk wat maal wat is 16 as jy aftrek 6, dis 8 maal 2 plus by die 8 en 'n minus by die 2. Dit beteken k is gelyk aan min 8 of k is gelyk aan 2. En nou moet jy die regte een weer kies, want waar sit EF? EF is aan die positiewe kant van x en daarom sal k gelyk aan 2 wees en nie minus 8 nie. So jy gaan nou 'n gevolgtrekking maak en sê dit wil sê k is gelyk aan 2. En hier gaan jy sê nie van toepassing. By nommer D vra hulle bereken die oplossing van die ongelykheid x op 4 groter as 4 op x met behulp van die sketsgrafiek. Dit beteken jy moet kyk waar is jou reguit lyn groter as jou hiperbool. Dit beteken waar is die reguit lyn bo die hiperbool. So jy moet nou op jou grafiek gaan kyk. Hierso loop 'n reguit lyn onder my hiperbool. Dan van punt A af is hy aan die bokant van die hiperbool tot hierso by 0. Dan is hy weer onder die hiperbool en dan is hy weer aan die bokant van die hiperbool. So daar is hy bo die hiperbool en daar is hy bo die hiperbool. Net daai twee plekke. Nou ons het uitgewerk A is min 4 en hier sit 0, onthou net 0 is 'n asymptoot, maar in elk geval is dit net groter as, so dit moet aan die bokant wees, dit mag nie gelyk wees aan nie, so dit gaan tussen min 4 en 0 wees en dan weer groter as 4. So my oplossing is daai stukkie en daai stukkie. So skryf dit dan as min 4 kleiner as x kleiner as 0 of x is groter as 4. Jy moet dan vir my die laaste oefening doen wat handel oor die interpretasie van die sketsgrafieke. Oefening 8.5 op bladsy 178 nommer 1 tot nommer 5. Ons sal dit dan volgende keer merk en dit handel dan nou al ons funksies af wat betref die algebraiese funksies. Die volgende gedeelte waarna ons dan nou volgende keer gaan kyk is die trigonometriese funksies. So ons gaan dan ook die trigrafieke teken, naamlik y is gelyk aan sin x, y is gelyk aan cos x en y is gelyk aan tan x.
maar dit dan vir volgende keer.